Vriende, goeiemôre. Dis Vrydag 29 Augustus en ons is by Koffiekuier 969. Nou, vanoggend gesels ek so 'n bietjie met jou weer vanuit Hebreërs uit. En ons is nou so by die laaste gedeelte van hierdie, kom ons sê maar mini-reeks, waar ons vanuit die Hebreërbrief nadink oor die pilare van geloof. Nou, die skrywer van die Hebreërbrief skryf natuurlik vir 'n klompie Christene, wat vanuit die Joodse tradisie kom, met ander woorde wat die Ou Testament verhale en die gebeure en die godsdienstbelewenis van die Ou Testament mense baie goed onthou en eintlik daarin vasgehou het. En hulle kom dan in hulle omstandighede op punte wat dit vir hulle regtig moeilik is, die lewe is uitdagend, en hulle wonder, moet hulle maar teruggaan na die ou bekende van die Joodse vorm godsdienst op 'n manier nie. En dan skryf die skrywer van die Hebreërbrief juis hierdie brief om hulle aan te moedig om in hierdie geloofswetloop, die taal mens nie, om daarin te volhard. En dan sluit hy die brief af in hoofstuk 13 met 'n klompie praktiese goed wat hy noem, eintlik kom hy weer terug daar in die eerste 6 verse en hy sê, Christelike lewenswandel is nie moeilike teoretiese goed nie, dis nie 'n klomp kopkennis en moeilike dogmatiek en filosofering en al daai goed, dit word sigbaar op 'n baie praktiese manier in 'n mens se lewenswandel. Nou, jy daardie gedeelte al baie gelees, maar dan gaan hy ook in die tweede gedeelte daarvan die perikoop van vers 7 tot en met 21, en dit praat eintlik oor die lof van God, wat uitmond in die feit dat ons as gelowiges ook vir mekaar kan bid. En dan sluit hy af sommer net so laaste versoek en groete, wat ook nogal in 'n baie mooi inhoud het, baie mooi wense het. Maar die kern van hierdie gedeelte lê vir my, vriende, daarin dat 'n mens kan sê, om te glo en om hierdie geloofspad saam met God te loop, kan vir ons baie ingewikkeld en moeilik klink. En as 'n mens dan nog gaan kyk ook vanuit Paulus se briewe soms, nee, hy skryf vreeslik ingewikkeld en hoogdrawend goed wat mense moeilik kan verstaan. Ook hier wat die skrywer van die Hebreërbrief veral daar in vers 7 tot en met 19 praat, dan verwys hy so half heen en weer na die offerkultus en hoe ons dan nou as Nuwe Testament gelowiges 'n offer aan Christus kan bring. En 'n mens kan sê, maar dit is ingewikkeld, dit is moeilik. Maar op die ou end lê die kern vir my in hierdie boodskap, dat hy vir my wil help om te sê, geloof is baie prakties. Dit is in die 24 uur van 'n dag, 7 dae 'n week, waar jy as gewone, gelowige mens leef, vanuit jou verhouding met Here Jesus Christus, waar jy 'n verskil maak. En wat jy dan nou eintlik ook in hierdie leef van jou agter Christus aan, met hom, fokus op hom, voltooi die wedloop, dat jy ook in hierdie leef van jou lewe, dat jy 'n voorbeeld self word vir ander gelowiges, wat weer ook die voorbeeld van Christus navolg. Nou, 'n mens kan baie maklik kyk na hierdie goed en sê, maar word dit nie nou maar weer 'n nuwe klompie lysie van goed wat ek moet doen om God te beïndruk nie? Natuurlik nie. As gereformeerde teoloë en mense van die gereformeerde kerktradisie weet ons, saam met die reformatore, dis genade alleen. Dis net die genade van Jesus Christus wat dit vir ons moontlik maak om in hierdie lewe te volhard, om met hierdie Christelike lewenswandel dan nou amper wil 'n mens sê te leef. En daarom is dit vir my so mooi, daar in vers 20 en 21, skryf die skrywer van Hebreërs en hy sê, God wat vrede gee. Die klem net, dis nie ek en jy wat dit doen nie, God gee daardie vrede. Hy het ons Here Jesus, wat deur die bloed van die ewige verbond die groot herder van sy kudde is, uit die dood teruggebring. So hy kom sê, onthou, op grond van waarvan doen julle hierdie dinge? Op grond waarvan hang julle hierdie leer van Christus aan? Dis omdat God die inisiatief geneem het, Christus uit die dood teruggebring het, waarop ons dan nou kan lewe. En dan sê in vers 21, mag hierdie God, wat ons nou ons God is, nie, julle toerus met alles wat goed is, sodat julle sy wil kan doen. So, dis God wat vir ons daardie genade gee om hierdie voorbeeld lewe, hierdie Christelike lewe te leef. En dan sê in die laaste deel van vers 21, mag hy, God, deur Jesus Christus in ons tot stand bring, wat vir hom aanneemlik is. So, ek en jy moet gewillig wees, ek en jy moet diensbaar wees, maar dis God wat hierdie werk voltooi. En dan sê hy daarom, aan hom behoort die heerlikheid tot in al die ewigheid. Nou, vriende, die vraag wat die mens dan nou wil vra is,
wat is my en jou verantwoordelikheid? Wat moet ons dan nou doen? Ons kan ons nou nie net sê, weet jy, ek sit agteroor, die Here moet nou maar self sien en kom klaar met my lewe en ook die vrug van my lewe deurloop en so aan nie. Ek en Dominee Janie Hougaard, wat terloop Sondag die erediens hier in Kleinmond Kerk gaan lei, ons praat donderdag, woensdag aand, so op 'n WhatsApp bietjie oor 'n Halleluja lied se woorde, en Janie gaan die lied laat sing, die melodie, maar met verwerkte woorde, want hierdie woorde gee eintlik daai idee van my siel, my liggaam, my gees, dit gee ek aan U, Here, en nou is dit U probleem. Nou moet U maar self sien en kom klaar hoe U met my maak. En soos Janie sê, ons het tog ook 'n verantwoordelikheid om te reageer op God se genade en sy liefde. En vriende, ek het in die materiaal wat ons as predikante met mekaar bietjie oor gesels het, afgekom hierdie week op 'n verskriklike mooi storie, verhaal eintlik. Daar word vertel van 'n musikant, 'n baie begaafde musikant, Bonnie Hoy. Ek aanvaar dit was 'n Oosterse Asiatiese vrou, maar ek is nie doodseker nie, wat 'n begaafde komponis was, maar sy is redelik vroeg in haar lewe oorlede. En by haar begrafnis toe praat een van haar vriende en vertel toe nou vir die begrafnisgangers, vir die mense wat by die diens was, vertel toe vir hulle dat in haar laaste dae van haar siekbed het daar 'n Piet my vrou, ons ken ons nou 'n Piet my vrou, buitekant Bonnie se kamervenster in 'n boom gesit, en sy het die voeltjie gehoor, fluit tipies wat ons nou ken, daai tipe van klank. En sy musikant wat sy was in verwondering vir hierdie suiwerheid van die klank wat die Piet my vrou kon weergee. En sy begin toe om Beethoven se 5de simfonie, se eerste klompie note te fluit. Oor en oor, paar keer. En op 'n stadium toe kom sy agter, maar die Piet my vrou begin haar note herhaal. Nie sy tipiese Piet my vrou wysie nie, maar hy begin toe hierdie note fluit agteraan. Dan fluit sy, dan fluit die Piet my vrou. Fluit sy, fluit die Piet my vrou. Die heeltyd. En so is die Piet my vrou toe nou weg daar. Dan sê die vriend van Bonnie Hoy by die gedenkdiens, dat hy glo daar iewers in die wêreld 'n Piet my vrou familie is, wat die 5de simfonie van Beethoven fluit, omdat Bonnie Hoy 'n voorbeeld vir hierdie Piet my vrou was. Dit is so 'n mooi verhaaltjie, eintlik om iets te illustreer van die doodnormale, getrou wees aan ons roeping, aan ons identiteit in Christus, die uitleef van God se genade deur my lewe, wat in ander se lewens die voorbeeld word, wat hulle ook kan navolg. En dit gaan nie oor my voorbeeld navolg ons nie, dit gaan oor die voorbeeld van Jesus Christus. En dan as ek en jy so daaroor dink, dan wil die Hebreërbrief vir ons kom sê, inderdaad, geloof, baie prakties, doen dit net. Leef vanuit hierdie geloof, wat God vir jou moontlik maak. Kom ons bid saam volgend. Here, baie dankie dat ons vanmôre ook so u woord kan oopmaak, en dat ons na 'n klompie weke wat ons in die Hebreërbrief rondgekrap het en daaroor gedink het, en ook saam met u toegelaat het dat u ons denke vorm, dat ons eintlik vanmôre vir mekaar kan sê, Here, dit is baie eenvoudig. Dis gewone praktiese goed, soos gasvryheid, wat die verskil maak. Dis gewone goed soos om te gee en barmhartigheid te betoon. Dis gewone dinge soos om vriendelik te wees, wat geloof in ons lewens prakties sigbaar maak. En daarom bid ons Heilige Gees dat U regtig ook altyd nog steeds in en deur ons sal werk om dit moontlik te maak, dat ander mense by wyse van die voorbeeld wat ons gebruik het, die 5de simfonie van Beethoven agter ons kan aanfluit, omdat hulle in ons lewens die kragtige werk van Jesus Christus deur sy Gees kon raak sien. Begelei van ons op hierdie pad, Vader, nie om enige ander rede nie, as dat ons daardeur aan U die eer wil bring en U koninkryk daardeur wil opbou. Dit bid ons in Jesus se naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n heerlike Vrydag verder. Soos wat ek Dinsdag gesê het ek gister reeds hierdie video dan opgeneem. Ek neem hom vandag op. Jy gaan hom môre kyk, want ek en Jean-Marie sit in Gauteng bietjie vir 'n huweliks geleentheid die naweek van een van ons Pretoria kinders, Brian Green en sy aanstaande Leanie Koen, wat in die huwelik tree. Geniet jou naweek. Die skakel vir Sondag se erediens sal Kobus oudergewoonte vir jou deel, en dan gesels ons Dinsdag,
so 'n laaste gedagte ook na aanleiding van Dominee Jannie se erediens oor Hebreërs 13. Intussentyd, geniet jou koffie en mooi loop.